Jy luister na RSG Geldsaake met Moneyweb potgoeie met gasheer Ryk van die Kerk. RSG Geldsaake met Moneyweb, jou betroubare bron vir sake en beleggingsinsigte. Van die Johannesburg metro na die Tshwane metro en hier is ook 'n interessante ontwikkeling van die Tshwane metro het 'n projek van stapel gestuur om huishoudings en ondernemings se krag af te sny wat nie daarvoor betaal nie. En dit hier die Tshwane Yatima veldtog en daar is reeds 188 ondernemings en huishoudings in die metro se versuur wat sowat 50 miljoen rand aan die metro skuld. En die metro het vandag in 'n verklaring gesê daar is reeds 70 van hulle afgesny. Jackie Ys is die burgemeesterskomitee lid vir finansies in die Tshwane metro. Jackie, baie welkom by die program. Vertel ons van hierdie veldtog. Wat is presies die doel? Goeiemiddag, die doel van Tshwane Yatima is om te fokus op die inwoners en besighede in die stad wat water en elektrisiteit verbruik, maar dit nie betaal nie. So ons fokus spesifiek op die top 1500 debiteure wat die meeste geld aan die stad skuld. Dit beloop so 6.2 biljoen rand. En ons gaan fokus deur die Tshwane Yatima campaign op hulle oor die volgende paar maande. Hierdie kampagne is natuurlik net 'n klein gedeelte van wat die res van ons kredietbeheer is, waar ons op gewone ander rekeninge fokus, maar hierdie rekeninge kry baie spesiale aandag van die stad af. Hoekom het julle nie al voorheen teen hierdie ondernemings en huishoudings opgetree nie? Hoekom nou? Ons vind dat in van die gevalle het ons in hierdie mense opgetree voorheen en hulle was afgesny en hulle het onwettiglik weer tot die elektrisiteitssisteem aangesluit. En in hierdie gevalle ruk ons op die stadium die hele kabel uit, sodat hulle nie weer onwettig kan aansluit nie. In ander gevalle was dit mense wat dispute gehad het met die stad, wat in die tussentyd reggestel is, en in ander gevalle was daar dalk bietjie nefarious aktiwiteite gewees, wat gemaak het dat ons nie teenoor hulle optree nie. Maar ons het hulle nou geïdentifiseer, hulle is in ons versuur, en ons tree nou teen hulle op. En ek weet julle het so ruk gelede een veldtog gehad om in Liekse woongebiede, luxe landgoedere, hierdie sogenaamde, waar daar mense heeltemal afgesonder word basies, hierdie estate, om te gaan kyk na onwettige koneksies. So wie is nou hierdie mense? Is dit jou hoër inkomste groepe wat hier betrokke is, wat julle nou teiken? Dis reg oor die stad. Ons was gister by 'n paar estates gewees in Centurion. Ons was ook by Pretoria Noord gewees en vandag was ons in ander areas in Centurion wat net gewone residensiële areas is. So dit is reg oor die stad, beide in die luxe sekuriteitsareas as ook in gewone residensiële woonbuurte. Moneyweb het vroeër hierdie week 'n artikel gepubliseer wat daarop dui dat die metro al hoe dieper in die skuld raak en dat die metro self Eskom so wat 3,9 miljard rand skuld. So vorm dit deel van 'n poging om van hierdie skuld terug te betaal? Kyk, dit is waar dat die stad skuld Eskom en dit is waar dat die stad in 'n finansiële verknyping is. Ons het nog nooit daarvan van weggeskaar om dit te herken nie. En hierdie is een van die maatreëls wat ons bybring om seker te maak dat die stad by sy finansiële verpligtinge kan hou en dat ons die stad finansieel kan red. Vir Eskom spesifiek is daar 'n betalingsooreenkoms met Eskom in plek. Ons het hulle van Desember af tot in Januarie so 1.8 biljoen rand, dalk net 'n klein bietjie meer as dit betaal. Ons het onderneem met hulle dat ons vir hulle gesê het, ons is bewus dat ons in die wintermaande dalk weer agterstallig sal raak met die rekening, maar ons commitment aan hulle is om einde van hierdie jaar in 'n minder slegte posisie by hulle te wees as wat ons einde verlede jaar was. So ons werk baie nou saam met Eskom en natuurlik is die Tshwane Yatima campaign waaraan ons nou werk net een van die maatreëls wat ons wel doen. Die stad kyk ook na ander dinge soos
onwettige koneksies, soos gewone skuld in invordering. Ons kyk om ons eiendom optimaal te gebruik met met die uitverhuuring daarvan. Ons kyk om self van die Eskom se grid af te kom wat ons onlangs na die mark toe gegaan het om te vra vir vir voorstelle vir mense hoe om ons rooibal en ons pyramid substations te gebruik. So Tshwane Tema is maar 'n klein deel van wat ons finansiële reddingstog vir die stad is. Wat is Tshwane se invorderingskoers? Op hierdie stadium is ons invorderingskoers 84% van skuld, wat onder die nasionale tesorie se vereiste is en daarom dat ons uitgaan om hierdie om die ernstige kredietbeheer te soos wat ons nou doen. Jackie, dankie vir jou tyd. Dit was Jackie Eis. Sy is die burgemeesterskomitee lid vir finansies by die Tshwane Metro. Jy het geluister na RSG Geldsaake met Moneyweb Potgoeie elke weeksdag om 7 na middag. Vir meer Moneyweb Potgoeie, besoek moneyweb.co.za of laai die toepassing af en volg Moneyweb News om dagliks op hoogte te bly.